Hallo maatjes, het is lekker om hier samen te kuier. Ek is baie opgewonden om vandaag vir julle die groot woord verlossing te verduidelik. Wat voor ons dit gaan doen, kom ons sing eers een baie prachtige liedjie, Jesus groot bo almal. En as ons dit sing, moet ons onthou, dis waar, en wat waar is vir ons. Hy is die grootste naam in hele heelal, wat die bose skrik vir sy naam, en hy is ons verlosser. Kom sing het saam. Op Golgotha. As jy vir julle vra, wat glo jy en sê Jesus het vir my sondes gesterf. Nou, mense moet mooi dink wat dit beteken. Nou, Paulus is een oomie wat baie briewe geskryf, baie gemeentes gestig het, en hy het gesê, dis mos nou die belangrike ding wat gebeur, die kruis op Golgotha. Hy sê, daar is drie woorde, sulke groot woorde, wat wil sê wat dit vir ons beteken. Verlossing, en dan vryspraak, en dan heiliging, so hy sê, ons is verlos, ons is vrygespreek, en ons is geheilig. En dit staan in 1 Korintiërs 1 vers 30, ek gaan dit net te veel vraas, want hou dit, die drie woorde. Maar maaikies, ek weet, dit is groot woorde, weet jy, jou pa en jou ma weet nie altyd wat dit beteken, so ek wil vandag vir julle dit mooi probeer verduidelik, en ek gaan vandag vir julle die verlos verduidelik, en in die volgende drie weke vir julle die ander verduidelik. Nou, wat my help as jy nou kyk, is jy verstaan, dat die woord verlossing het hy gebruik vir die vrygemaakte slawe wat daar in Korinthe geblei het, die mense in die stad weer die brief geskryf het, en dan die vrygespreek was vir die afgetrede soldate wat daar geblei het, en dit sal hy volgende week vir hulle verduidelik. En dan geheilig het hy vir die jode een woord gebruik wat hulle sal verstaan. En die mens moet eindelijk kyk wat een van die drie woorde werk vir jou die beste. Vandag wil ek die verlossing vir hulle verduidelik. Nou dit is gebruik vir die slawe wat vrygemaak is. Ek weet nie of julle geweet het nie, maar daar is een tyd gewees dat mense slawe kon besit. Het julle daar ook een bediende in die huis, maar die bediende het recht, die bediende kon enige tyd loop as hulle wil, maar in die oud tyd kon die mense slaaf geword het. Dit is as jy bijvoorbeeld hulle land gevat het, of ingeneem het, kon jy slaaf gevat het, of as jy, soos as jy een volk ingeneem het, dan word mense slawe by jou, as jy miskien al vir jou skuld gehad het, en dan sê, ek sal by jou kom werk vir een sekere tyd, en dan sê jou slaaf, en dan sê jou besitting, is amper soos jou hond. Hy kan nie net gevat word en weggegeer word, die mense met hom kan om jou koop as hulle wil, en daar kan ook jy net wegloop heen. So hy is onder jou, hy werk onder jou. En slaaf is baie keer baie slecht behandel, want hulle het nie eindelijk rechte gehad. Jy mag hulle miskien nie doodgemaak het nie, maar het was baie anders as iemand anders in die gesin doodgemaak word. So slaafse leven was nie baie werk geweest, en as jy slechte baas gehad het, was het verskrikkelijk sleg gewees. En dan op een stadium, dan kon slawe vry gaan. En in hierdie stad, wat hy nou die brief voorskryf op Korinthe, hy daar klomp slawe geblei, wat hulle vry gemaakt het op een stadium. Nou, jy kan net vry word, wanneer iemand wat sterker is, jou baas, vir jy sê, nou moet slawe vry gewees, gestel word. Of, as daar iemand een prijs vir jou betaal, en jou loskoop, dan kan jy ook vry gemaakt word. En hulle het geweet, wat het is om een slechte baas te wees, en die lekker te omvry te word. En nou sê Paulus vir hulle, ons is eindelijk so slawe, wat vry geword.
die blijdschap wat daar was. En hulle weet hoe lekker het is om vry te wees, jou eie besluit te neem, te kies vir wie jy wil glo en hoe jy wil lewe. En nou sê Paulus wat ons verslaaf het, hy sê is die bose was ons slaaf geweest. Hy het 'n vashou op ons gehad. En ons kon nie daar uitkom nie, hy keer ons voor. En ons denken is vast, en ons doen verkeerd eintlik. En nou sê hy, toe kom Jesus in die kruis en hy breek die mag van die bose. En ons hoef nie meer sy slaaf te wees nie. Ons is nou soos 'n vryman, soos hierdie mannetjie wat bly is, het ons eie keuse om te doen wat ons wil. En ons kan nee sê vir sekere goed, en ons sal saam met Jesus leef. En weet julle wat, as 'n mens so 'n slaaf was, dan is dit of die sonde jou vasgebind het, jy was in jou eie tronk gewees, nê. Nee. En Jesus kom en sy mag maak ons dan vry. Maar weet julle wat gebeur soms met ons maatjies? Is dat ons nie hierdie vryheid wat Jesus vir ons gegee het, lekker kan hanteer nie. En wat dan gebeur, ons is amper soos 'n voeltjie wat in 'n hok sit altyd. Ons het baie keer 'n voeltjie by ons en dan besluit jy die voeltjie wil vlieg en dan maak jy die hek oop. En weet julle wat? Die voeltjie kan nie vlieg nie. Want hy weet nie om buite te leef nie. So Jesus sê vir jou ook, as jy vry is, sal ek vir jou wys om te leef. Ek sal jou hand vat en ek sal vir jou leer om te leef. Maar dan moet jy besluit dat jy saam met my wil lewe. En dit is wat verlossing. Ek het 3 vragies wat ek vandag vir jou wil vra om te kyk of jy mooi geluister het. Die eerste een, wat is die 3 groot woorde waarmee die werk aan die kruis beskryf word? Kan jy onthou? Ons het nou gekyk, dit is verlos en dit is heilig, geheilig en dit is vrygemaak. Ons weet nog nie wat die ander 2 beteken. Nee. En dis nou waar die tweede vraagie wat ek wil vra is, waar staan hierdie 3 woorde geskryf? In 1 Korintiërs 1 vers 30. Is Paulus wat het geskryf. En die derde vraag, die woord verlos is vir watter mense gebruik om te verduidelik wat aan die kruis beteken. Kan jy onthou? Slawe. Die vrygemaakte slawe. Nee. En ons is baie keer ook so, maar ons kan vry wees as ons wil. Kom bid saam met my. Jesus, baie dankie dat u die mag van die bose oor ons gebreek het en dat ons nie slawe van die sonde hoef te wees nie. Maar dat ons aan u kan vashou en u groot naam, Jesus, en so kan loskom van die mag wat die bose op ons het. En ons nie 'n slaaf van die sonde hoef te wees, wat ons wegtrek nie, maar dat ons in u lig vry kan lewe. Help die maatjies, Heilige Gees, om dit te verstaan, ons maas en paas, en om dan as vry mense te leef, los van die sonde. En nie soos die voeltjie te wees wat maar daar kan sit, wat hy ken is beter. Amen. Dankie maatjies dat julle saam geluister. Ek sien julle dan volgende week. Mooi loop, tot dan.